Ek het recordings begin doen. Ek het 'n vriend gehad wat my blootgestel het aan die recording wêreld of gedeelte van musiek. JJ. En ja, van daar vanaf toe het dit net gegroei, dit het net ge-evolve. Ek het begin werk aan my sangery. Ek wil 'n rymkletser ook gewees het, 'n rapper. En toe daai nie so goed uitgewerk nie, want dit is nie een van my strong suits. So ja, en vandag is dit maar net 'n ding van ek is nou al soos in so lank in die ding en dat dit nou val vir my soos 'n second nature is. Dis 'n ding by default vir my. Soos ek love it om te sing, ek love it om musiek te maak, enige iets wat met musiek te doen het. Ek is daar, ek is involved. Dis nou al 100% deel van jou. Yes, Jy en die musiek is nou een. Dis korrek, ja. En binnekort kom jou nuwe EP uit. Yes, Nee. yes.